Welkom by deel 4 van die patekens.ie en hierdie video gaan ek deur die waarskuwing tekens gaan. 'N waarskuwingsteken is in die vorm van 'n rooi driehoek, meestal met 'n swart simbool op 'n wit agtergrond. Soos die naam aandui, stel hierdie tekens die motoris betyds op sy of haar hoede teen 'n bepaalde gevaar wat hy of sy onmiddellik langs die pad sal teenkom of baie moontlik daar kan vind. Kom ons gaan deur hierdie tekens. Hierdie teken is die kruispad voorteken. Die teken waarskie jou dat jy 'n kruispad vorentoe gaan kry. Die volgende teken is 'n primêre kruispad voor. Die teken dui aan dat die paaie kruis en dat verkeer van die ander twee kante af vir jou moet stop of toegee. Die volgende teken is die sekondêre kruispad voor. Die teken dui aan dat jy moet stop of toegee aan aankomende verkeer. Die volgende teken waarskie jou dat jy 'n sirkel voor gaan kry. Wanneer jy hierdie teken sien, moet jy stadiger begin ry en vir verkeer voorrang gee wat alreeds in die sirkel is. Die volgende twee tekens waarskie jou dat jy 'n skerp draai vorentoe gaan kry. Skerp draai na regs of 'n skerp draai na links. Die tekens waarskie die bestuurder van 'n voertuig wat vorentoe op die pad kan verwag word. Hierdie teken is die kronkelpad voorteken. Die tweerigting verkeer teken. Hierdie teken sê vir jou dat jy 'n tweerigting op die een rigting gaan kry. Die pad waarop jy tans ry is 'n tweerigting. Die volgende teken dui aan dat jy 'n tweerigting verkeer dwarspad voor gaan kry. Die volgende teken waarskei bestuurders dat jy verskeelde inrit voor links en regs gaan kry. Die verskeelde inrit is gewoonlik klein paaie wat aansluit by die pad waarop jy ry. Wanneer jy hierdie teken sien, moet jy op die uitkyk wees vir so paaie wat aansluit op die pad waarop jy ry. Die volgende teken waarskie bestuurders dat daar 'n robot voor is. Die volgende teken waarskie bestuurders dat daar 'n gemerkte voetoorgang voor is. Wanneer jy hierdie teken sien, moet jy stadiger ry en kyk of daar voetgangers oor die pad steek. Indien daar voetgangers is, moet jy stop en voorrang aan hulle gee. Hierdie teken dui aan dat jy op die uitkyk moet wees vir voetgangers. Hierdie teken dui aan dat jy op die uitkyk moet wees vir kinders. Hierdie teken kry jy gewoonlik by skole waar jy op die uitkyk moet wees vir kinders wat oor die pad steek. Die volgende paar tekens moet jy op die uitkyk wees vir: fietsryers, plaasdiere, wilde diere, landbouvoertuie. Hierdie teken is 'n motorhek voor na regs. Die volgende teken dui aan dat jy 'n tonnel voor gaan kry. Wanneer jy hierdie teken sien, moet jy jou ligte van die voertuig aanskakel voordat jy binne die tonnel ingaan. Die volgende teken dui aan die hoogtebeperking. As jou voertuig die hoogte van 4.42 meter oorskry, mag jy nie verby die teken gaan nie. Die volgende teken dui aan die lengtebeperking. As jou voertuig die lengte van 15 meter oorskry, mag jy nie verby die teken gaan nie. Die volgende teken dui aan dat jy op die uitkyk moet wees vir stadig bewegende swaar voertuie voor. Die volgende teken dui aan dat die pad waarop jy nou ry 'n gryspad gaan word. Wanneer jy die volgende teken sien, beteken dit dat slegs een voertuigbreedte deur die struktuur voor kan gaan. Hierdie teken wys jou dat daar 'n smal brug voor is. Jy sal die teken van die een voertuigbreedte struktuur voor kry daar. Hierdie teken wys jou dat die pad waarop jy ry van weerskante af vernou. Hobbelpad voor of ongelyke pad voor. Die volgende teken waarskie jou dat jy spoedhobbels gaan kry waar jy jou spoed moet verminder. Die volgende teken waarskie jou dat as die pad nat is, gaan pad moontlik glyerig wees. Die volgende teken is 'n algemene waarskuwing teken. Gewoonlik as jy hierdie teken sien, moet jy kyk vir slaggate of daar sal 'n boodskap onder die teken wees waarvoor die waarskuwing is. Die volgende teken wys jou dat die pad gaan eindig as gevolg van water voor. Die volgende teken wys jou dat daar gevaar voor is of 'n noodblokkade voor is. Die volgende teken wys jou dat daar 'n drif voor is of 'n laagwaterbrug voor is. Volgende keer in deel 5 gaan ek deur die verkeerssyne gaan, die verkeersligte en die verskillende handseine. As ook die gekombineerde tekens. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende video.